Ons is live. Ons is live. Ek glo die klank is hierdie keer reg. Ek dink ek het al uitgefigure hoe met die klank story. Sorry, ek het nie geweet, ek praat in die presidentse tyd nie. Ek vra verskoning daarvoor. Jy kan maar hierdie live video kyk wanneer jy klaar is met die presidentse goedertjies ook. En kan jy maar oorskakel hierdie kant. Ek gaan wag vir so 100 mense om op te kom. En dan sal ek begin. Dankie vir allemaal wat so ver join, Megan, JD, ek sien julle as hier, mense van my eie vriendengroep af. We staan op 70, of is het 30, want wat 82, as ons daar sal ek begin, 95, 106. Alright, dankie vir allemaal wat inskakel, as ek weer eens sê, jammer, dat ek in die presidentse tyd praat, julle moet maar besluit wat jy nie die eerste wil kyk. Ja, luister eerder vir jou. Sal jy weer klomp nonsens hoor vanavond. Ja, dankie vir allemaal se boodskappe vandag. Vir allemaal se ondersteuning vandag by HTS Middelburg. Ach, Witbank, sorry. Het was maar een taai situasie gewees vandag wat gebeur het. Iets wat niemand eintlik wel gehad het moes gebeur het nie. Vanoggend toe ons 4 uur uit Witbank, ag uit Pretoria uitry, toe maak ons 'n uitdaging vir mekaar om te sê, luister, as ons vandag klaar is, gaan ons 'n uitdaging hou op die ou wat wie heel eerste kan sien, wie op Facebook sê, wie was daar. Ek noem hulle die wie was daar brigade, want dit is, ons het nou honderde kere oor gesien, vanaf Senekal 1, Senekal 2, Dani Malan, Hoërskool, Pretoria Noord, Uitsig, Cornwall, jo. Ons het alles hierdie al gesien en ek het altyd jou, waar was jy brigade? Nou, dis die mense wat vir jou vra, waar was jy? Waar was jy? Waar was die bitter einders toe die moeilikheid gespat het? Ek wil eerst dit adresseer, ek gaan drie goeters, met julle bespreek vanavond, die waar was jy brigade, wat het gebeur op die dag van die aanranding, en wat vandag gebeur het. Laat ek nie die waarheid kan uitkry, want daar is nou honderde mense wat absoluut nonsens versprei oor wat gebeur het op die dag van die aanranding en vandag. Die media is natuurlijk heavy erg teen ons, hulle haat het ons doen, en hulle sal ook net een kant kies. Maar nou al, Die waar was jy brigade? En hier is nie 'n boodskap uitgerig aan enigeen van die mense wat vanaand hier kyk nie. Hier is gerig aan die ouens wat self vra, waar was Devin? Waar was die bitter einders gewees? Weet wat is die probleem met die vraag? Is dat as jy daar was vandag, dan kan jy die vraag vir my vra. Want ek dink ons allemaal het besef dat het was nog ons moeilik geweest om mekaar uit te ken tussen die honderde op die honderde op die honderde mense wat vandag daar was. As jy vandag daar was, dan kan jy die vraag vir my vraag. Maar as jy nie daar was nie, dan hou jy jou bek. Dan hou jy jou bek. Ek het vir myself beloof dat ek nooit weer vir mense sal vraag, waar was jy? Hoekom was jy nie daar nie? Waar was jy? Want ek verstaan, baie mense het baie om te verloor. Hulle is nog nie reg om my opoffering te maak. Hulle is nog nie reg daarvoor nie. Maar jy, wat vandag gevra het, waar was jylle? Waar was die bitter einders toe die nonsens pad het? Weet jy wat moet jy doen vanavond? Weet jy wat moet jy doen vanavond? Gaan jy vanavond, gaan sit langs jou girl op die bank, of op jou vrou, met jou cappuccino, by jou heaterkie, gooi jou arm om haar nek, sê vir haar liefie, hoender, bokkie, skat, engel, wat ook hulle jou noem, sê vir haar liefie, jy weet wat, ek en jy is okay. Ek en jy hoef nie te worry nie. Ons hoef nie daarvoor te staan nie. Ons hoef nie doosdreigemente te kry nie. Ons hoef nie hierdie goeders aan te pak. Ons het mense wat het vir ons doen. Maar, as die moeilikheid spat, dan vraag ons allemaal waar was hulle. Dan vraag ons allemaal waar was hulle. Ek moes vanoggend van die kita halve belofte gegee het, of ek vanavond gaan terugkom of nie. Justin moes vanoggend sy familie gegroet het, sy vrou en sy kinders. Fransja moes vanoggend sy familie gegroet het, met die onsekerheid of hy ooit gaan terugkom na vandag. Om iets te gaan doen
wat jy, meneer, waar was jy, nog nie bereid is om te doen nie. Want jy is nie. Weet julle wie is 90% van die mense wat by hierdie optocht opdaag? Weet julle ooit wie dit is? Weet julle wie dit is? 90% van hierdie mense het al alles verloor in hulle lewens. Alles. Boere, wat hulle plase verloor en hulle families verloor, asof hulle van plaas aanvalle. Besigheidsmans, wat hulle besighede verloor het, as gevolg van die ekonomie en die rasgebaseerde wette in hierdie land. Kinders, wat nie toegelaat word in universiteite nie, as gevolg van hulle valkleure. Wat daar staan en beklei vir mense soos jy, om dit nie te ervaar nie. And you have the fucking decency to ask, waar is julle? En jy is nie eers daar nie. Gaan sit jy rustig, jou seun. Gaan sit jy rustig op jou bank in jou kantoor. Laat jou 5 to 9 verby gaan. Dan gaan jy huis toe na jou vrou toe, na jou hondjies toe, jou cappuccino's en jou verwarmers en jou Woolworths kos. Dan geniet jy dit. Want as mense, wat hulle eie veiligheid, die veiligheid van hulle familie, die veiligheid van hulle vriende, op die spel sit, sodat jy dit nie hoef te doen nie. Sodat jou slapgatgeit houding dit nie hoef te doen nie. Dis bullshit, man. Hier is mense wat alles op die lijn sit, vir mense soos julle, om maar net na die tyd te gaan en te sê, waar was julle? Waar was julle? Toe die karre met klippe gooi, waar was julle? Hier is die moeilikheid, waar was julle? Net so dat jy dit nie hoef te doen, he. Ons, wat daar was, is jou niks verskuldig nie. Ons skuld jou niks. Nie verduideliking nie, nie optog nie, nie opdaag nie. Ons skuld jou absoluut niks. En as jy vanavond in die bed klim en jy voel in jou hart dat ons doen het vir jou, maak jy 'n moerse groot fout. Ek gaan nie laat my kinders in 'n land bly, wat in 'n ashoop verander nie. Ek gaan nie laat my kinders die fight dat ons vandag vir hulle moet fight nie. En as jy probleme daarmee, hou jou bek en gaan aan met jou lewe. Of begin opdaag en gaan kyk regtig waaroor dit gaan. Want is makkelijk, dis makkelijk om te sê op Facebook, waar was julle? Hoekom was, waar was die die moeilikheid gespat het? Ons was daar ou seun, al die pad. Elke kind het veiliger uit skool uitgekom as gevolg van ons mense. Almal. Ek daag jou uit, wat vra, waar was julle? Waar was julle? Toe die moeilikheidspad, waar was julle? Ek daag jou uit om voor 1000 van hulle te staan, wat jou naam roep. Reg is om jou gorrel uit jou nek uit te ruk. Ek daag jou uit om dit te doen. Ek beloof jy, jy het nie die balls om dit te doen nie. Gaan sit jy by jou vrou, gaan lê jy by jou vrou of jou girl. Dan verduidelik jy dit aan hulle. En ek staan op vir meerderheid organisaties hierso, wat elke dag moet hoor, waar was hierdie mense, wat doen hulle, hoekom is dit, dit. Van die eindste mense wat nooit opdaag nie. Nooit. Jy moet ophou daarmee. Hier is mense wat goed opoffer vir jou, om nooit in die situasie te wees nie. Om nooit jou werk hoef te verloor nie. Om nooit jou stuk grond hoef te verloor nie. Hou op daarmee. En as hierdie mense gaan terugstaan en sê, luister, jy het afgekyk op my, terwyl ons daar was. Terwyl ons daar was, het jy ons sleg gesê. Jy was nie herhalend op ons. Dis die dag, wanneer hierdie man en hierdie vrouens gaan uittree. Dan gaan jy lang trane aan jou sien, wanneer hulle in jou voortuin staan en dans en jou huis is besig om af te brand. Dan gaan jy donderse lang trane huil. Hoor wat ek vanaand vir jou sê. Op die dag wat Janu aangerand is, en ek van die begin af begin nie meer, daar is nou al baie gesê op Newsroom Africa, wat ongelooflik selectief is met wie hulle onderhoude hou, en hoe hulle die vraag vraag van mense, en dit is baie belangrik, want die media moet ons sleg laat lyk. En ons mag nie die goeie mense hierin wees nie. Ek en Justin het persoonlik vir Janu, sy ma en sy oupa gaan kuier in Witbank,
dieselfde dag wat ons die kinders buiten die school ontmoet het. Die story is eigenlijk dood eenvoudig. Wat jij hoort op die nuus en wat het werkelijk is, is werelde verskil van mekaar af. Soos wat enige ander story is, is het werelde verskil van mekaar. Want hulle moet het draai. Hulle moet hierdie story draai om ons sleg te laat lyk. Janu is een leier in HTS Witbank. En hulle het 'n klaspede gehad waar daar, ek glo, 4. Sies, ek het nie notas by my hoor nie, ek gaan praat soos ek het kan onthou. Daar was daar 4 of 3 seuns in die klas saam met hom. En toe by die volgende periode, toe was hulle nie in die klas gewees nie. En die verantwoordelikheid wat Janu het aan die onderwysers om te sê, luister, hulle was by die vorige klas, maar hulle is nou nie hier nie. Ek weet nie waar hulle is nie, hulle bank seker, of wat ook al. Wat ook al enige normale persoon sal sê. As jy seker nie met die klasse gewisselery, of het was nie pauze nie, dit was een of ander ding aan beide kant gaan sit, en hierdie groepie kinders het vir Janu gevolg oorals. Janu het makkelijk 4 keer vir hulle gaan jammer sê, dat hulle op hulle gedraai het. Vir hulle gaan jammer sê, en hulle het hom aangehou volg. Hy het daarna na onderwijzer toe gegaan, hy sê onderwijs nie, sy oom iets sê, ek gaan nie sy naam nou noem nie, om rede dit 'n saak is wat aangaande is, en ek sal dit respekteer. Het hy na hierdie persoon toe gegaan, of hierdie meneer, of hierdie oom, en hy het gesê, oom, meneer, my lewe is in gevaar, ek voel geïntimideerd, kan nie, maar asseblief, help. Hierdie meneer hom gehelp? Nee. Ja, nu is 2 keer weggewys, om hierdie probleem by sy graadvoog, of sy graadhoof, of wat ook al te gaan rapporteer. Om het daar te gaan rapporteer, so dat hulle dit verder kan vat. Het Janu dit gemaakt, tot by sy graadvoog? Nee. Toe is Janu klaargepak, omdat allemaal glo, hy het op hulle gedraai, en vir allemaal gesê, hy het gebank, wat toch die waarheid is. Tot en met vandag, ek het vandag vir die eerste keer gehoor, dat die K-woord blijkbaar gebruik was. Dat is die makkelijkste kaart om te speel. Die makkelijkste kaart om te speel. Om hierdie saak na hulle kant toe te draai. Jan het gedoen wat enige leier sal doen. En hy was aangeval voordat hy by sy graad voor gaan kom. Hoe HTS Witbank hierdie situasie hanteer het, is bitterlik onaanvaarbaar. En hoe dit kon verhoed, is nog meer onaanvaarbaar. Want julle kon. Julle een van julle heel eerste lese by HTS Witbank, die heel eerste bord, die bord waar daar by julle hoofhek staan, die heel eerste ding staan daar, verantwoordelikheid. Gaan ry môre so en dan gaan kyk jyself. Daar staan, verantwoordelikheid. En is iets wat nie een van julle kon neem in hierdie saak nie. Nie een van julle nie. En daar is een kind sy oog bang gebreek en hy het een paar probleme binne sy oog. Want julle kon nie verantwoordelikheid neem nie. Te swak man. Julle buig by die knie vir elke liewe ding wat opdaag by julle skool. Ek en Justin is toe die dag deur, nadat ons vir Janu en sy ma en sy oupa gesien, as ons op pad skool toe, by die hoofhek gestop, die bemarkingsjuffrou wat ook wat vir ons gesê, sy kan ons nie inlaat nie, hulle sal met die beheerliggaam of die disipline hoof sal ons bel maandag. Ons het maandag se moer. Ons wil nou met hulle praat. Ons wil nou hierdie probleem uitsorteer. Toen ons omgaan sport hek, toe staan klaar halfte van die skool daar reg vir ons. Die seuns het die hek opgelig by die sport hek en hulle het buitenkant kom staan by ons. Wat vir my nog meer skokkend is. Wanneer die kinders van HTS Witbank meer veiligheid by ons voel, as hulle binnen jou skool doen. Dis bullshit, man. As die kinders buiten gaan, dit was die eerste vraag wat ek vir hulle gevra het, en dis die video wat die meeste van die mense al gesien het, is julle moeg vir die rasse bullshit, en allemaal het gesê ja. Is julle moeg vir die rasse, meneer die skole, van albei kant af, en allemaal het gesê ja. Ons boodskap was duidelik aan die kinders gewees, dat dacht dat, hulle het die reg om in die skool te wees. Hulle het die reg om veilig te voel. Die seuns en die dogters. Hulle het die reg om hulle monde oop te maak as hulle ongelukkig is oor iets. Tot die ouers het die reg om hulle monde oop te maak as daar iets fout is in die skool. Wit en swart ouers. Albei van julle.
dat die kinders moet sterk staan in die skool, terugstaan ten enige onreg teen hulle in die skool. Wat hulle mekaar moet lief hê, mekaar moet ondersteun, en altijd mekaar se bek moet hê. Dit is 'n prachtige boodskap. Baie diplomatisch gehanteer tussen die kinders. Maar dat die dogters na die tyd uitkom en sê hulle word seksueel geteister in die skool. Dat een dogter te moerse bang is om alleen badkamer toe te loop, as een vol van dreigement, seksuele teistering op haar. En wie beheer hulle gaan met dit? Nee. Want julle is te tussen mekaar, julle wil te worry oor wat mekaar sê, julle luister nie vir die kinders in die skool nie, julle luister nie vir die ouers, wat die skoolgeld betaal van die kinders in die skool nie. Dat die dogter seksueel geteister word in die skool. En dan wil voor die onderwijsers gaan worry oor boeke wat rondgegooi word. Nadat Janu geslaan is, is hy na 'n glaskas toegeneem. Dit is wat hulle noem by HTS, een witbank, een glaskas waar hy nou sy affidavit of wat ook al, sy verslag moet skryf. Waar hy een stuk papier op die glastafel gehad het, en net toe hy begin skryf, toe gooi daar een meneer, ek ook nie sy van noem, nee, ek sal een van die daaslike van noem, as is nog nie klaar met julle ook nie. Wat hy die boek net so naam toe gooi, en vir homself, asblief nie op my donors glastafel skryf, nie, gaan my tegen my tafel krap. Hierdie meneer is een 16-jarige seun wat so pas aangerand is. Hy is getraumatiseer en jy wil boeke na hom toe gooi om te sê, hy moet op jou glastafel skryf, nie. Wat een slap gat houding het jy nie. Slap gat verby. En niemand sê hierdie vir julle nie. En die wereld kom my haat hiervoor, ek gee nie om nie. Maar as donors tyd dat die skool hulle fucking ruggraat te begin kry. En ons skole val links, rechts, voor en toe en achter toe uit mekaar uit. Terwyl ons buiten by die kinders gestaan het, behaat is Witbank het twee van die beheerliggaam leren ons gevra om binnenkant toe te kom saam met hulle, om met hulle te praat. Half daarvan dat ons vir hulle vertel het, hulle nie eers geweet nie, dis nog eers bespreek nie man. Ek twyfel of hulle ooit by het so uitgekom het. Dank die Here ons is ingeroep om vir hulle een paar dinge te vertel wat die kinders vir ons al buiten vertel het. En eindelijk maar ook die waarheid van wat met Janu eindelijk gebeur het. Iets wat hulle self nie eers geweet het. Dit wys net hoe agter is julle, hoe min julle omgee vir die mense. Ons kinders man, kinders wat klaar in 'n moeilike situasie moet groot word. Ons was dag afgehandel met die beheerliggaam, ons was toe uit, ons het vir elke kind dankie gesê, ons het gery huis toe. En by Del Amor iets gaan jy, dankie Del Amor vir julle kos, dit was regtig awesome geweest. Ek is nog iets vir julle skryf. Ons het die dag na dit, het ons die nuus gekry dat daar 'n massiewe optog gaan wees by die skool, die mense gaan uitslaat by HTS Witbank, en was pamfletjies vir my deurgestuur van hierdie optog wat hulle nou gaan hou, en op die pamflet staan, dat hulle is daar om optog te hou vir die veiligheid van hulle kinders. Maar in die middel van die pamflet staan daar, anarchy will be met with anarchy. Hoe arrogant is dit nie? Dit sê, jy staan daar vir kinders en veiligheid, maar jy sê anarchy will be met with anarchy, asof ons enigszins genoem het, dat anarchy sal gebeur. Dat daar enige gevaar sal wees, vir enig iemand by die skool. Goed, ons kom nou by vandag uit, oor wat vandag gebeur het. En ek wil hê, die waar was jy brigade, moet ook so maar nou kyk. Volgend 4 uur, het ons uit Pretoria uit vertrek, HTS Witbank toe. Ons is omtrent so net na 5 dae gewees, waar ons natuurlijk vir Petrus ontmoet het. Dankie Petrus, vir jou goeie werk daai kant. Ons het jou absoluut nodig gehad daar vandag. Jy is een wonderlijke man, dankie dat jy sterk gestaan het vandag. So Petrus daar ontmoet, ek en Petrus het gauw gesels. Om vir mekaar verduidelik oor hoe belangrijk het is dat ons die betogers, se leiers ook moet sien. Dat ons hierdie situasie so gauw as moontlik kan uitsorteer, sonder dat die enige konflik uitbreek. Daar was reeds, net so oor die 15 ouers wat vanoggend klaar daar was. Dankie vir julle wat ons so vroeg daar was. En hulle het so by die minuut al hoe meer geraak.
toe hulle baie was, en soos by elke liewe optog, soos meeste van die mense wat al by die optogte saam met ons was, hulle agterkom want hulle altyd provokateurs in hulle groep het, provokers, hulle het mense wat begin lag en skree en uitjou op die ander mense wat oorkant hulle staan, soos by enige ander optog. Toe hulle leiers begin opdaag, het een van die ANC jeugligas ouppies opgedaag en hulle toe begin sing. Hulle toe nou hulle normale ding gedoen wat hulle doen by die sing. Alles het toe, tot op daai stadium vlot verloop, niks was beskadig nie, niemand was enige leed aangedoen nie. Toe besluit hulle, nadat hulle gesing het, hulle gaan die, op die hoek van die school, is al so'n klein hekkie, by die oopstukveld, het hulle besluit, hulle wil nou deur daai hekkie breek, vir een of ander rede, God knows why, maar hulle wil deur daai klein hekkie breek. Meeste van die ouers, en allemaal van ons, het by daai klein hekkie gaan staan, en hulle gestop, en hulle sê, ons kinders is in die school, jy gaan nie in die school inkom nie, want ons weet wat die rede is. Die hele aura daar buiten is klaar geskep, dat hulle nie hier vir vrede is nie, maar hier vir geweld. Toe kom een van die ANC-leiers in die middel van die ingestap, en het gesê, hy trek sy eie mense terug, en sê, oké, okay, jy is cool, kom ons gaan sorteer hier op 'n ander plek uit, kom ons los hier die hek uit, wat goed verloop het. Ek het toe so een keer weggeloop, op die voor met 'n paar sekuriteitsouens, wat daar moes betrokke geraak het, want toe later aangesluit het, om vir hulle te verduidelik, hoe om hier aan te kom, en het ons toe in een hoekie ingedruk op die straat, waarop Justin en François hulle vinnig gereageer het, om ons daar uit te kry. Na dit het hulle allemaal by mekaar gekom, en toe hulle verslag gelever aan mekaar. Hulle het altyd een speech wat hulle vir mekaar moet sê, en elkeen kry nou een spreekbeertjie. En dit sluit die hoërskoolleerders ook in, om iets te kan sê. Ons het hier al gestaan. Dit was alles was toe rustig gewees, en toe hulle klaar is met hulle speeches, toe besluit hulle om hoofhektie te beweeg. By die tyd, toe hulle hoofhektie beweeg, toe kom ons achter dat, luister, terwyl ons hier staan, is daar klaar een klomp kinders hier tussen ons, wat by hulle ouers staan, wat bitterlik onaanvaarbaar is. Hoe jy ooit jou kind na Sweets sal bring, is beyond myself, hoe jy ooit jou kind na Sweets sal toe bring. Wat denk jy gebeur by so'n plek? Denk jy, ons gaan kersies uitblaas met mense? Denk jy, daar gaan koek uitgedeel word vir allemaal, en ons gaan kersies liedjie sing? Nee. Jy het helemaal een wanpersepsie, wat by sulke type goeders gebeur. En dan bring jy nog jou kinders ook so'n toe. Hulle beweeg toe op hoofhek toe, waar ons reeds, ons was gelukkig, dankie Justin, wat die opschakel het hiervoor, ons was op 'n klomp Zulu groepe gewees, wat ons toe tussen mekaar kon communikeer op wat gebeur en wie waar toe gaan, net om die veiligheid van die situasie te kon hanteer en seker te maak dat die dag in vrede verloop. Toe hulle opbeweeg, hoofhek toe, was al 'n klare klomp van ons mense daarbo gewees, ons was reeds bezig om die onderste hekkie veiliger te maak, dat hulle nie die hek kon afbreek nie. En dit is toe een van hulle, dit is toe die chaos natuurlijk uitgebreek het, wat julle allemaal gesien het. Daar is geslaan, daar is een klomp peperballetjies geskiet, waarvan een klomp mense getref is, ek weet Justin, dit is natuurlijk waar die chaos uitgebreek het. Daar was omtrent net vir so'n paar minute toe is alles opgebreek. Verskoon my, het gaan vertel met dat gegooi hierdie TV net sagter, so dat ek hoor hulle sê, ek hoor hom in die agtergrond te gevaar. Sorry julle. Sorry. Hoor Frans, as hy vir my, almal kan nie TV hoor in die agtergrond, jammer daar, ek vra verskoning daarvoor. Toe het die hele groep toe nou opgebreek, en toe terug gaan onder daar die hoek toe, dit is natuurlijk toe waar die chaos uitgebreek het, en dit is waar ek my standpunt wil inneem. Daar was gesê vir die mense van die swartouers kant af, dat ek geroep het, dat die blanke kinders hulle self moet bewapen teen die swart kinders van die skool. Absoluut nonsens is. Daar is nie iets verder weg van die waarheid as dit nie. Ek het op meer as 70 mense op Twitter uitgedaag om my te bewys waar ek het gesê het.
in al die video's wat hulle al gekry het. En ek bied persoonlijk 10.000 rand aan die persoon, wat het vir my kan bring, nog een kon nie. Die vraag wat nou moes gevra geword het, toe hulle terugbeweeg is, wie is eindelijk hier vir die veiligheid van die kinders, en wie is hier om orde te handhaaf? Toe begin hulle karre met klippe gooi, hulle het een trokdrijver al min of meer semi aangeval om sy sand van die trok af te gooi, om nie verdere gas te veroorsaak, hulle het karre met klippe gegooi, hulle het klippe oor die pad gepak, en dit is natuurlijk in die middel van die skool uitgekom. Toe was hulle klaar met eksamen en toe skop ons werk in, en dit is om hierdie kinders uit die skool uit te kry, by hulle ouers in die kar en by die huis, en die ouers veilig by die huis aan kan kom. Wat van daar af toe gebeur het, I don't know, ons het omtrent 2 uur die middag, toe al die kinders 3 uur die middag, toe al die kinders uit is, toe vertrek ons uit Witbank uit. Dit is die story. Wat julle glo en wat julle na wil luister, is julle saak. Hoofstroom Media is 100% teen ons. Hulle moet ons sleg laat lyk, en hulle gaan het recht kry, want ons is baie vinnig om ander mense te glo op wat gebeur het. Dit is ongelooflik moeilik om op 7 verskillende plekke te wees in so'n situasie, en as jy nog nooit in so een was nie, wil ek nie sê ek hoop jy is enig nie, maar jy behoort enig in so'n situasie te wees, wat jy sal verstaan, laat luister. Oomblikke is tens, dis nie makkelijk om net rond te beweeg waar jy wil nie. Jou grootste uitdaging is die mense by jou en is die kinders binnen die skool. Is hulle okay? Is die mense wat buiten by jou staan okay? Word iemand alleen uitgelaat? Is enig iemand se lewe in gevaar? Daar is 'n klomp goed wat in ag geneem moet word met hierdie tipe goed. Soos ek sê, ou kan nie oral wees in hierdie situasies nie, al wille mens. Ek wil vanaand spesiale dankie gee aan Justin en François. Julle ouens is eisters, julle het vandag weer eens vir mense bewys, dat daar is net 'n handjie vol mense wat hulle rug vir jou sal gee, en julle twee is definitief. Dankie vir Petrus, vir Danru, vir al die sekuriteits ouens wat vandag daar was, vir die ouers wat daar was. Soos ek sê, na situasie soos hierdie, is het makkelijk om vingers te wys, en sê, hulle het begin. Hierdie is dieselfde mens wat om 4 uur sit al kant en sê, manne word iets gedoen, manne gaan iemand iets doen, maar wanneer iets gedoen word, dan wag ons in spanning om te sê na wie ons eerste vinger toe gaan draai. Dis die waarheid van wat vandag gebeur het. Ek het myself vandag een af beloof dat ek altyd eerlik sal wees met ons mense, want dit is toch iets wat ons allemaal verdien, is bietjie eerlikheid en oprechtheid. Ek hoop julle sien dit so raak, ek hoop julle sien ook dat dit brood nodig is, om ons mense veilig te hou, in situasies soos hierdie. Dit is 'n bitter plofbare probleem, dat die emoties loop ongelooflik hoog. Dit is, vandag was in my bietjie meer gevaarker gewees, as wat Senekal 2 was, omdat ek nog nie by 1 was, omdat ek nie by 1 was nie. Ek vind, sien Janine vraag of ek video's geneem of foto's met Nek het, en my phone was heel dag in die bakkie. Vandag was een situasie waar ek nie my phone by my wou gehad het nie, en goed ek het ook nie. Maar weer eens, dankie vir almal se ondersteuning. Asseblief moet nie vir enige valse nuus val of 'n propaganda om jou sleg te laat lyk nie, en ek wil vandag dit duidelik maak aan elkeen van julle, julle is dit werd. Julle het die reg om in hierdie land te wees, julle het die reg om veilig te voel. Julle het die reg om op 'n skool te gaan waar jy veilig is. Julle het die reg om 'n besigheid te begin. Hierdie is jou land ook, jy moet laat enigiemand vir jou iets anders vertel daarvan hê. Daar gaan nog baie goed gebeur hierdie jaar. En jy gaan jou eie initiatief neem of jy dit gaan bywoon of nie. Maar as jy nie doen nie, moenie 'n waars jy brigade word nie. Respekteer die mense wat daar staan, sodat jy dit nie hoef te doen nie. Dat jy nie daai opoffering hoef te maak nie. Respekteer daai mense. Julle stel nie hierdie mense aan nie. Julle stel ons nie aan nie. Ons is nie aangestel om hierdie te doen nie. Ons word nie betaal om hierdie te doen nie. Ons doen dit sodat jy dit nie hoef te doen nie. Ons is lief vir julle, van die bitter einde se kant af. Hierdie is 'n
is een fight wat ons voor en toe gaan vat, ons gaan aanhou hiermee. Het is nou baie belangrik dat ons nie stamina verloor nie. Al word ons nou en dan een bykie gerettel, al voel ou dat elke optocht verloor ons, wat nie die geval is nie, want ons ken nie hierdie wereld nie, ons ken nie optochte nie, ons ken nie toi-toi nie, dit is nie wat ons doen nie. Ons is nie gewoond aan die lewe nie, of aan die aksie nie. Die Heere weet, of ons al gewoond moet raak daan of nie, ons weet nie wat die toekomst vir ons inhou nie, maar het is belangrijk dat ons na mekaar moet kyk, dat ons mekaar moet leef en mekaar moet ondersteun, mekaar moet uithelp waar ons kan, op alle vlakke moontlik. Die wêreld is teen ons op die oomblik, alles in die land is teen ons op die oomblik, en ek dink ons allemaal weer het na het in die tyd. Hier is nie goeie tye nie, die ekonomie wat verswak, die kragprobleme wat ons huidelik ondergaan. Wees sterk in die tye, jylle het dit, ek het volle vertrouwe in elke liewe persoon in die plek, elke liewe Afrikaner, elke persoon in die minderheid, dat ons ergens een verskil kan maak in die plek. Ergens gaan iemand ons hoor en iets gaan verander vir ons. Het is altijd belangrijk om koelkop te bly, onthou wie jy is, van waar jy kom, waar jy begin het. En dat hierdie nie een ding is wat ons mekaar wil verloor, of ander mense wil verloor in die proces nie. Ons is lief vir julle, dankie vir allemaal wat daar was vandag, dankie vir allemaal sy boodskappe, ondersteuning, elke liewe ene word raak gesien. Ons is lief vir julle, ons gee om vir julle, die bittere einde sal hier wees tot die einde toe. Daar is geen twyfel daaraan nie. Asseblief, liefde vir julle familie, hou mekaar warm in die wintertyd. En drink maar aan medisyne. Bly gesond. Thanks julle, goodbye.